Goeiemôre. Dis so lekker om saam met jou te wees vanmôre weer. Kan ek jou vra vandag, wat is jou begeerte? Ek is seker as ek vandag vir jou leepapiertjie gee, gaan jy baie kan skryf oor wat jou begeerte is. Maar Dawid se begeerte, kom ons kyk na Dawid se begeerte. Hy skryf in Psalm 27 vers 4 skryf hy. Hy sê een ding vra ek van die Here en dit sal ek bly soek. In ander woorde, ek sal aanhou soek vir dit om in die huis van die Here te bly al die dae van my lewe, om my te verbly in sy goedheid en in sy tempel daaroor na te dink. Dis dalk hoekom Dawid 'n man na God se hart was, want Dawid se begeerte was nie 'n mooi huis, mooi karre, al die geld van die wêreld nie. Sy begeerte was om naby God te wees. Dit was sy nommer 1 prioriteit. Kan ek naby God wees? En dis dat glo ek hoekom hy so geseënde man was. Dis hoekom hy so gelukkige man was, 'n man na God se hart. Wat is jou begeerte? Is jou begeerte nog uitsluitlik om naby God te kom, om naby God te wees, om naby hom te leef, of het die pragt en praal van die wêreld dalk jou aandag getrek? Ek daag jou uit. Kom ons soek God en kyk wat hy vir jou gaan doen.